Jy voel net 'n bietjie onseker. Jy wil net seker maak alles is reg. Jy check weer. Jy beplan nog 'n bietjie. Jy dink dit deur. Maar dan gebeur iets. Hoe meer jy probeer beheer, hoe meer raak jy bang jy verloor beheer. En hoe meer jy bang raak, hoe meer probeer jy beheer. En skielik sit jy vas in 'n siklus. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis hier waar ons stadiger dink, dieper kyk en ontdek hoe Jesus nie net toegewerk het nie, maar nou werk. Paulus sê in 2 Timoteus 1 vers 7, God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Nou, let bietjie mooi op wat hy nie sê nie. Hy sê nie God gee jou beheer oor alles nie. Hy sê God gee jou beheer oor jouself. En dit is die verskil, want baie van ons probeer die wêreld beheer terwyl God besig is om jou hart te vorm. Ware vrede kom nie wanneer alles onder beheer is nie. Ware vrede kom wanneer jy nie meer nodig het dat alles onder beheer moet wees nie. Dit is 'n ander soort krag. Nie die krag om alles reg te maak nie, maar die krag om stabiel te bly wanneer dit nie is nie. En dis hoekom jy nie alleen kan leef nie. Want wanneer jy alleen is, raak jou gedagtes jou waarheid. Maar in 'n netwerk, in 'n gemeenskap word jy herinner, jy hoef nie alles te dra nie. So by SA Gemeente, die nommer 1 netwerk vir jou lewe, help ons mekaar om uit die siklus te stap, uit vrees, uit beheer en in vertroue in. So hier is jou praktyk vir vandag. Wanneer jy voel jy moet beheer vat, stop en vra: Wat probeer ek nou beheer wat nie myne is nie? En laat dit los. Net vir 'n oomblik. Tot môre. Mooi loop.